Dus draag. Met my bril nou ook opkry oor hierdie ding oor die ore. Is werk hy. Wat druk ek hier so, François? Hierdie ookie? Excuse man. Dan gaan ek gaan hy vorentoe as hy regs is. Goed. Vriende, baie dankie. Voorreg om hier saam te wees. Moet net my hoeke reg kry. Dis selfs mos hierdie sy skerm weer. Sien jy? Dis hoekom ek hier is, ek sal jou sê. Ach ja, verskoon dan daarvoor. Vriende, dis voorreg om te praat. Uit die hart van die saak, gegeewe die onderwerp, kan een mens net te kort skiet. Daar is geen groter onderwerp oor wie ons ooit kan praat nie. Ja, en theoloog gee hulle self uit daarvoor, stofmannetjies soos Calvin gesê het, en ek het gehoor iewers hulle sê Calvin op 'n stadium as hy oor God gepraat het en net sy mis oor sy kop getrek in groot eerbied omdat hy besef het waarmee hy besig is. En ek wil ook in dieselfde gesindheid glad nie voorgee dat ek nou enigszins waardig is om voor te loop hierin nie, maar saam met u toch in verwondering te wees dat ons mag spreek, omdat God homself aan ons geopenbaar het. As ons oor God praat, moet ons in die eerste plek vir mekaar sê, dit hoort in 'n sekere sin nie heeltemal by wêreldbeskouing nie, want hy is nie deel van hierdie wêreld nie. Hy is groter, baie groter as hierdie wêreld, hy is bokant dit. Hy bepaal wêreldbeskouing. Ons, om by die bekende Psalm 36 aan te sluit, in sy lig sien ons die lig. In sy lig is ons hoegenaamd in die eerste plek in staat om oor wêreldbeskouing te mag praat. En wat beeld jy ook al van God mag hê, God is altyd groter as daardie beeld. Selfs al is dit uit die Bybel uit getrek, dan sê ons ook stamelend, hy is nog meer. Die eerste artikel van die NGB sê onder meer, God is onbegryplik. Ons kan hom nie deurgrond nie, en daarom wil ek maar net graag begin met 'n versie uit 'n bekende gedeelte uit Jesaja 40, sy einde, waar die Here begin met sy troos vir die volk, en vanaf Jesaja 40, en dan sê hy die bekende woorde vanaf vers 27, waarom sê jy dan, o Jakob, en spreek jy, o Israel, my weg is vir die Here verborge, en my reg gaan by my God verby? En dan, weet jy dit nie, of het jy dit nie gehoor nie? 'N ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde, hy word nie moeg of mat nie, daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat, die jong manne word struikel selfs, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Nou wat so besonders is van hierdie bekende gedeelte, as geen deurgronding nie, hy is die skepper van die eindes van die aarde, maar daar word toepassings gemaak daarvoor op mense. Die heerlikheid van God en die grootheid van God het iets te sê vir die mensheid van die mens, sê een theoloog. Soos Irenaeus die ou
kerkvader in die begin dit so mooi gestel het. Ek sê altyd vir studenten, ek weet nie precies hoe een mens dit nou in Afrikaans sê nie, en hy het dit ook nou nie in Engels gesê nie, maar hierdie klink nogal mooi in Engels. The glory of God is a human being fully alive. Daar is een verwantskap tussen die heerlijkheid van God en een mens wat op hierdie God ingeskakel is en wat het vir mens wees beteken. Ek dink ons moet dalk 'n competitie uitskryf en sê wie gaan dit vir ons in Afrikaans nou regtig treffend vasvat. Hy is die onbegryplike en toch, hy is geopenbaar. Ons kan nie alles van hom sê nie, maar wat ons wel van hom mag sê, kan ons wel weet is waar en goed genoeg om nou oor hom te praat, hierdie kant van die ewigheid. Daarom sal, mag ons vrymoedig glo, getuig en soos ons sing, wat pas by oprecht is, God te loewe en uit te jubel tot sy eer. En die belangrike as ons oor God ook praat, is dat het nie vir ons, jy weet, ons is nou hier op die tekenbord en ons tekenprentjies, dis hoe dit is, en dis hoe dit werk, maar as jy oor God praat, gaan het daar oor dat jy in sy lig praat, soos ons in Psalm 89 sing, die volk, hoe salig is hulle wat luister na die woord, hul wandel in die lig wat van u afstraal voort. Ons is in die straling van wie God is, as ons oor hom praat. Anders is jy al klaar bezig om een afgooikie miskien dalk te skets. Ek wil graag net daarmee inlei dat ons, dat jy besef hoe ver een mens net te kort kan skiet, as ons oor so 'n onderwerp praat. En stamelend, maar toch verwonderend en vrymoedig. J.B. Phillips is bekend vir een boekie wat hy geskryf het, en baie keer sê ek vir die studente, is een boek die helfte van die boek werd, of dalk sê jy as die boek deurgewerk het, eintlik moes jy maar net by die titel gebly, dan het jy eintlik die beste deel van die boodskap gehad. En sy titel van sy boek is Your God is Too Small. Nou, ek wil dit op twee plekke, twee wyse van toepassing maak. In eerste plek is dit een standpunt wat ons oor die lewende God kan sê vir die heidene, vir die, kom later daarby, die pantheïstiese denkbeelde en die deïstiese denkbeelde, ons kom net nou daarby wat het beteken, maar ons moet nie net heeltyd bedreig voel, of ons moet nooit bedreig voel deur hierdie godsbeskouings, en dit is nou wat in die samelewing aangaan nie, daar is 'n sin waarin ons ook net moet sê, weet jy, dis te klein, dis nie waardig om oor God so te praat nie, nie bedreig te voel nie, maar toch in 'n sekere sin ook type van lach daaroor te hê. Ons het al, jy het al allemaal was al in situasies, daar sekere mense wat beha daarin skep, dat jy toch net weer die klein tongetjie sal inslik. Wat het ons hier? En hierdie wereldbeskouwing, en hierdie een, en dit bedreig ons kinders. Dan is het ons belangrik dat ons telkens by een plek sal uitkom om te sê, jou God is te klein. En nie bedreig daar oor te voel nie. Maar dit is nie net een uitdaging vir die heidene nie, dit is een uitdaging ook vir die gelovige. Besef jy hoe groot jou God is? Besef jy dit en leef jy daar uit? Craig Carter is een theoloog in Amerika, een baptiste theoloog, as ek het reg het. Hy is nou bezig met een interessante trilogie. Dr. Mark, ek weet nie of jy bewus is van sy werk nie. Nou, ja, daar sal natuurlijk, kan nou debatte ook daarover wees, ek wil nie nou daarop ingaan nie, maar hy maak die belangrike stelling, hy sê die liberale projek van die moderne era word gevoed, sedert daar wegbeweeg is van die klassieke godsbeskouwing. En as ons nou praat hier vandag van godsbeskouwing, dan gaan het nie daar oor soos wat ons wereld is nou onder invloed van Immanuel Kant. Dis nou maar net wat in jou kop aangaan oor God nie. En eintlik wat ons net met mekaar moet uitsorteer is, dit net wat binnen jou denkwereld is nou net 'n bietjie verander nie. Dit gaan daar oor om ingeskakeld te wees by wie God buitenkant jouself is. As ons hier van godsbeskouwing praat, dan praat ons in daardie sin daarvan. Maar hy sê, die klassieke godsbeeld
is weggekalwe, word weggekalwe in ons tyd. Hy rekende, ons kry dit nog in bekende belydenisskrifte, soos die Westminster Confessie, die Nederlandse Geloofsbelydenis, selfs ook die Londense Baptiste Confessie, eintlik al die ou belydenisse, en selfs al die tradisies wat nog appeleer op die geloofsbelydenis van Nicea. Ek kom terug na hom toe. Een ander bekende uitspraak wat u dalk al gehoor het, is Christian Smith, die socioloog, wat die Amerikaanse jeug beskryf het in 2005 al, as hulle lei aan wat hy noem MTD, moralistiese therapeutiese deisme. Dis wat aan die gang is. God is daar ver, en hy is goed en gaaf, en jy moet nou net 'n goeie ookie wees, dat jy by hom aanvaarbaar is, en die rest sal ons met therapie recht dokter. En daarby sê ons kon voeg, en nou sien ek vanmorgen toe ek hierna kyk, ek was nie heeltemal bygestrand toe ek hier afkorting sit nie, want die volgende een moet wees MTP, wat saam met moralistiese therapeutiese deisme gaan, is ook moralistiese therapeutiese pantheïsme. Want as jy nou 'n oogoopmaker wil lees, gaan lees Joseph Stewart se artikelkie by The Imaginative Conservative oor Pantheism and Politics. En jy besef wat 'n wêreld ons in leef. Al hierdie stories oor gelykstelling, alles wat so gelyk, kan jy maar terugvoer na 'n pantheïstiese wêreldbeeld. Almal is nou God en 'n deel aan God uit en daarom moet almal gelyk wees. Ons praat dikwels van die New Age gedagtes. New Age is nie 'n ding wat skielik in die 20ste eeu na vore gekom het nie. Dit is maar deel van die ou pantheïstiese denkbeelde. En professor Herman Bavinck het lank al terug, 'n eeu gelede al opgemerk, meer as 'n eeu, dat die ware godsleer help ons juis om van die deïstiese beteken hierdie gedagte, God is daar ver, en hy is daar, en hy dinge speel nou maar af, hy het nou maar daar gestel, en nou speel het op sy eie af, is nie regtig betrokke nie, en pantheïstiese opvattings, alles is God, alles is goddelik. Ek het al gewonder, sê ek vir die studente, hierdie wat ons nou hoor met die opvoeding van die kinders, van, hulle sê nie, wat, ons werk nou met positive reinforcement. Selfs Jonathan van Radio Raps kan daarmee spot, dat hy sê, hy mis bietjie die 5 boeke van Moses en dit. Maar die positive reinforcement is waarskynlik ook iets te doen met 'n pantheïstiese denkbeeld van, almal het nou hulle goddelike vonkie in hulle, en jy moet nou nie die vonkies aanblaas. En so, daar is 'n hele wêreldbeskouing wat daarmee saamgaan, waaroor ons dan nou baie praat vandag. Nou ja, ek besef, in die tyd tot my beskikking, gaan ek nie by alles uitkom nie, so ek gaan nou maar net raak hier aan sake. Maar die drie sake waarop ek wou focus, kom ons kyk hoe ver kom ons, is, wie is God? Die lewende God het kenmerkende name, die lewende God het kenmerkende volkomenhede, die lewende God het kenmerkende kinders. Eerstens, kenmerkende name, en ek gaan hier vanaf uit, ek gaan nie apologeties nou begin om nou eers te redeneer hoekom ons by die punt moet uitkom dat ons die woord aanvaar nie, ek gaan uit vanuit die standpunt dat ons dat die openbaring van God noodsaaklik is, so ek gaan van daardie punt af, ons kan 'n ander geleentheid reël as iemand dan wil hê dat ons dit nou eers by daardie punt moet uitkom dat ons nou na die openbaring van God kyk. Daar is generiese benamingen van God, El Elohim, El Yon, in die Hebreeus, wat ons kry van die begin af in die Bybel, en die bekende, wat u dalk al gehoor het, so ook in liedere, El Shaddai, betekent word daar aan die El, wat God beteken, een woord bygevoeg, in hierdie geval El Shaddai, God die Almachtige, en maar die naam by uitstek, waardeur die Here homself openbaar aan ons, alreeds vroeg in die Ou Testament begin dit, is die verbondsnaam, Yahweh. In die ou vertaling, ek het nie nagegaan, ek
nou so lang klaas, nou moet ek seker bieg, maar ek voel nie baie skaam daaroor nie. Ek weet nie of die nuwe vertaling die hoofletters so skryf van die naam Jahwe nie, maar die ou vertaling is dit wel so. Terwyl jy nou net klomp jong mense is, om daarom nou maar bykie hulle ook te akkommodeer, as jy vraag, hoekom lees ek die ou vertaling, sal my basiese antwoord nie, maar net vir jou wees, ek hou van hoe definisie televisie. Hierdie God begin net na Babel. En dan is dit interessant, by Babel wil hulle vir hulself een naam maak. Ons praat nou daar by die ete, ek dink het was toen die slabberd wat vertel het, van mense wat selfs skaamteloos nou die toring van Babel as een beeld gebruik van die projekte van die mens van die dag. Mense is nie eers skaam daar oor in ons dag nie. Probeer vir hulle self een naam maak. Babel is die symbool van die mens wat aspireer om projekte te loods wat groots is op eie krag, om vir hulle self naam te maak. En dan is dit insiggewend, ek het dit nie voor jou raak gesien nie, dat dit word gesê tussen die twee punte waar die nageslag van Sem genoem word. Sem, wat beteken naam? En net daarna roep God vir Abraham en hy sê, ek sal vir jou een naam gee. In jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En dan kom Paulus en hy verwys direk hierna terug in Galasiërs 3 en hy sê, dis in Christus vervul. En God begin stap die pad met Abraham, Isaac en Jakob. En soos die bekende filosoof Blaise Pascal gesê het, nie die God van die filosofe nie, die God van Abraham, Isaac en Jakob. Dis baie duidelik, ons praat van hom. Van Jakob wat Israel word, en Israel wat in Egypte is, en hulle is in die slavernij, Moses, wat eers 40 jaar moet woestijn toe gaan, hy dink, hulle sal nou sien, hy is die redder, sê Stefanus, en dan blyk dit nie so te wees nie, en God moet hom nog vorm, en uiteindelik kom hy by die brandende bos, waarvan ons weet, Exodus 3 vers 14, en die Here sê vir hom, as hy vraag, wie moet ek sê, wie stuur my na julle toe? Wie sal ek sê, wie het my gestuur? En die Here se antwoord is, ek is wat ek is. Wat ook vertaal kan word, as ek sal wees wat ek sal wees. Wonderlike studies al daaroor gedoen, en een mens kan verstaan, hoekom, jy weet daar baie rondom die ding, want die Griekse opvattinge van die sein van God, en hier ek is, en hoe daar nou begin gepraat word, het ons nou Griekse denkbeelde oorgeneem, of is die Grieke verchristelik? Ek is meer by die punt, en ek weet, ek dink Prof Raad sal my bietjie uitdaag daar, maar dit is nou gesprek vir die volgende keer. Ek is meer geneig om te sê, ek dink die Grieke is verchristelik, meer as wat hulle dink. Maar hy maak sy naam bekend, ek is wat ek is. Baie diepsinnig. Ons kan maar net begin praat en sê, dit gee iets weer dat God sê, hy self genoegsaam. Die ewige, die unieke, ongeskape God, wat vry is in sy handelinge, van niemand afhankelijk nie, en daar is duidelike polemisering teen die afgode, van die begin af, in die woord. Baie duidelik. Al die pla van Egypte is daarop gerig om een vir een vir een al die afgode uit te daag en te wys hoe nietig dit is. In julle Ou Testament gaan het voort en tot in ons dag wys selfs gereformeerde theoloog tot in ons dag daarop. Dit kom telkens maar weer terug, die afgode van die tyd wat uitgedaag word. En mense dink ons is nou verby bepaalde stadia en ons is nou by hierdie nuwe wêreld ensovoorts, en dan kom het aan die lig, is maar net weer nuwe afgode waarteen ons ook in ons dag moet stry, en soos in die opening gesê is, in die eerste plek ook in ons eie harte. En hierdie God tree nie net op teen Egypte nie, die eie volk wat die goue kalf daar stel, en Moses moet het hanteer, hy vraag vir die Here, hy het nie krag om hierdie
pad te stap nie, en hy sê, laat my u heerlijkheid sien, en daar toon die Heere vir hom iets op die berg, en toe die Heere voorbij gaan, en is in sy gewend, mens denk makkelijk, Moses het dit gesê, maar het lyk vir my, die Heere het dit uitgeroep, as jy nummer 14 lees, en dit komt telkens in die skrif weer na vore, in die psalms, wie is hierdie God? Heere, Heere, barmhartige, genadige God, langmoedig, groot van goedertierenheid en trouw, wat die goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongerechtigheid en oortreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie, wat die ongerechtigheid van die vaders besoek aan die kinders en aan die kindskinders, aan die derde en aan die vierde geslag. Daar word vir ons in 'n kort samenvatting gegee oor klomp sake, wie is die lewende God? En dan is het altijd belangrijk om alles gelijktijdig te handhaaf, nie net een aspek nie. Soos ons verder gaan in die skrif, en ons kom in die Nieuwe Testament, dan kom ons achter in die verhouding van Christus tot sy Vader, maar hierdie verhouding is op so'n wyse dat ons het geleer, God is een, maar hoe hy dit beskrywe, bring hom al reeds in sy tyd in die moeilikheid, en soos die bekende uitdrukkings al gekom het, is, en soos C.S. Lewis dit gestel het, jy kan baie dinge sê oor Christus, maar jy kan nie sê hy was 'n goeie leraar nie, nie gegewe wat hy gesê het nie, of hy is mal, of hy is 'n lasteraar, leenaar, of hy is die Here, want uiteindelik selfs die hoë priester as hy vir hom vra net voor sy kruisiging, ek besweer jy om vir ons te sê, wie is jy? En hy sê, ek is die seun van God, en julle sal my sien kom met die wolke. Dan skeer die hoë priester sy klere, want wat hulle ook al fout gemaak het, hulle het ten minste ingesien, hierdie aanspraak, het een van twee kante toe wat jy daarmee gaan. En nou kry ons in ons dag dit, jy het ook al gehoor dat mense nou in die era van die constructivisme, want jy sien die constructivisme werk so, jy construeer alles in jou kop, alles gebeur eintlik net in jou kop. Daar is nie werklike werklikheid buiten jouself nie, daarom construeer jy deesdae som in ons dag jou eie geslag. En nou hoor jy selfs van teoloog wat sê, ek kan nie meer glo in die construct van 'n drie eenheid nie. Nou, dis nie so moeilik om te verklaar, hoe kom jy by daar die punt uit, hoe kom so iemand by daar die punt uit nie? Want, as jy punt nummer 1 nie glo, die Bybel is die woord van God nie, maar woorde oor God, dan is dit hoe hulle daar oor gedink het, dan is jy al klaar op pad na type constructivisme toe. Maar as jy glo, dis die woord van God, dan is dit nie so moeilik om te verklaar hoe jy daarby uitkom nie. Hierdie 4 punte het ek gekry by Van Genderen, wat daarop wys, en dit help om net kortlik saam te vat, jy kry trinitarische formulering, soos die doopbevel wat ons ken, vaders, doop hulle in die naam enkelvoud, van die Vader, Seun en Heilige Gees, ons kry dit ook in 2 Korintiërs 13, jy kry ook tekstgedeeltes met 'n triadische struktuur, soos wat daar aangedui is, jy kry tekste waar die drie persone saam genoem word, sonder dat daar 'n trinitarische of 'n triadische struktuur in die tekst self is, maar dit sê ook iets, en dan is daar natuurlijk die tekste waar die verhouding tussen die persone, Vader, Seun en Heilige Gees, so na vore bring, dat jy nie anders kan as om te sê, maar dit is so intieme band, ons praat van Vader, Seun en Heilige Gees, gelijktydig as God nie. En dan het ons die ouwens wat so oor constructe wil praat, sê, nee, dit is afgodiese constructe wat het nie wil erken nie. Dis die probleem. En ons kry in ons dag ook, ek gaan nie nou daarop ingaan nie, baie die gedachte wat sommige theoloë nou mee werk, is die sogenaamde sociale triniteit. Ons het nie genoeg ruimte gemaakt vir die sociale interaksie in die triniteit nie. Oppas maar ook daarvoor, kan ek maar net nou hier voorlopig sê. En dan sê NGB, ons die Vader word genoem ons skepper deur sy krag, die Seun is ons saligmaker en verlosser deur sy bloed, die Heilige Gees is ons heiligmaker deur sy inwoning in ons harte, en die
die leer van die heilige drievuldigheid is altijd gehandhaaf en onderhou in die ware kerk van die tye, teenoor die jode, teenoor die moslims, valse christenen, en dan word die name genoem. So as iemand met ander woorde nou kom, wat sogenaamd deel van die kerk is, en sê, maar ek aanvaar dit nie, dan sê as vir my jong, daar's 'n lysie, gaan sit jou naam by. NGB 9 het reeds van jou gepraat. Dis nie iets niets wat nou gebeur nie, gaan sit net jou naam by daar, dan kyk jy in wat 'n traditie is jy. Dit is altyd maar wat moet gebeur ook in ons tyd, vriende. Jy weet, ons kan so makkelijk, juist omdat jy die geskiedenis nie ken, nie dink, oeh, ons is nou by punte, kyk, ons deurskou daarom nou die dinge van die kerk, en die teoloog wat nou ander kant sekere sake beleef het, en selfs waag om te sê, ons is nou vry van hierdie dinge van die verlede. My basiese antwoord altyd daar is, wat ek hoor is, jy sê vir my, jy is vry van die seun van die Here ook. Jy is vry van die saligheid wat saamhang om die lewende God te ken en te dien. Ek kies in my kop dikwels 'n spannetjie, dink ek, ek sal deel van hierdie span wees, of ek wil hierdie ons deel van my span maak. Nou, hier is vandag te veel van hulle hier, maar een van my lakmoestoetse is, ek kyk hoe iemand respect het vir die verlede. En nou, soos jy ouer word, wil jy later ook, nou raak jy nou meer vrymoedig. Jy weet, as ek sien, iemand het baie keer nie respect vir groot mense of traditie nie, dan sal ek, as ek nou by die punt wat ek begin vir hulle sê, jong, ek sien, jy gaan nie lang lewe nie. Sê, hoekom so? Wel, ek sien die Bybel sê, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word. Lyk my nie, jy wil lang lewe nie. Maar goed, dalk wil jy vandag in die ewigheid gaan, ek hoop is by die regte plek. Hierdie is nou maar een waagmoed om ietsie te illustreer, maar ek hoop dit help, vriende, effens, om tenminste te verstaan, hoekom beelde wat ons gebruik, wat ek weet, ons stamel daar oor, oor die drie eenheid, maar om te verduidelik, hoekom beelde soos water, ys en gas, en die beeld van die eier, niks kan daar aan reg laat geskiet nie, alhoewel jy tekens van die drie eenheid ooral, as jy goed dink, soos lengte, breedte, hoogte, verdedighede en toekoms. Ek dink al daar die dinge wys hier na die drie eenheid. Maar laat ons ook besef, die beelde is gebrekkig. Waarom? Die eerste prentjie, is ons is geneig om makkelijk, sonder dat ons nou dit uitspel, makkelijk so daaraan te dink, dat dit is hoe die drie eenheid is. Dit nou Vader, Seun en Heilige Gees, en elkeen maak 'n deel uit, soos daar die linkerkantste eerste beeld. Maar dis eintlik modalisme. En dit in die geskiedenis dikwels uitgekom, dit kom na vore, God manifesteer nou as Vader, nou as Seun, nou as Gees. Dan het jy nou die volgende beeld het nou te doen in ons dag baie met die sosiale triniteit wat dikwels voorgestel word. Jy het hierdie drie persone in hierdie goddelike drie eenheid met hierdie interaksie met mekaar het. So terloops, ek het hierdie beelde by Prof. Johan Heinz gekry, wat hy iets daarvan probeer illustreer. Nou, ek sê nie die rechterkantste beeld is nou, soos ek sê, ons is hier besig om te stamel. Maar dit gee 'n beter uitdrukking aan wat ons bedoel as ons sê God is drie enig. Vader, Seun, Heilige Gees is tegelijktydig almal volledig God. En as dit dan niks anders te doen nie, dan help het jou net miskien om te wys hoekom die eerste twee links nie 'n swakker in elk geval uitdrukkings daarvan is. En as jy die derde ene dan kyk, dan verstaan jy hoekom as dit dan so is, hoekom beelde soos die eier in die wit, in die geel, in die dop, of water, ys en gas te kort skiet. As dit nou niks anders doen, dan help het jou net om te verstaan, want ek kon ook nie, ek hoor altyd hulle sê, nee, dit is nie 'n goeie beeld nie, maar toe ek nou hierdie sketse van Prof. Heinz sien, toe het ek effens 'n beter idee waarom dit te kort skiet. So ek hoop dit help iemand, maar is welkom om ook vir my te wys hoe dit nog steeds. Nou wil ek graag, omdat die tyd gaan verbygaan, wil ek nou graag daarom ook so iets hier insit vir my,
moontlik bietjie meer senior vriende hier, en ek sê ek nou sê senior bedoel ek bokant 20, bedoel nie bokant 80 nie, maar ek moet nou bely, jy weet, ons sê, ons wil hê ons beskouwing, samelewingsbeskouwing moet ook die drie enige God reflekteer, so daarom is ons baie trots daarop om te sê, ons glo, ons wil graag een gemeenskap van gemeenskap in die land sien onder die heerskappy van Christus. Nou moet ek bieg, ek het in my kop gedink, baie soos die eerste prentjie. Weet, hier is nou die verskillende volke, en allemaal saam, dis nou my idee van, jy weet, hoe ons nou die drie enige God reflekteer in ons samenlevingsbeskouwing. Nou, ek het nou nie antwoord nie, ek sê dit nou maar vir u, dat ons verder daarover kan gesels. As die rechterkantste beeld, dan meer dit weergee van die drie eenheid, watse invloed het dit op ons samenlevingsbeskouwing? Ek het nie antwoord nie, ek wil maar net vraag. So, nou, jy sal my sê, jy is nie veronderstel om te kom vraag nie, jy is veronderstel om te kom sê, maar ek weet nog nie oor die nie, ek dink nog al oor, maar ek het mense hier wat ek, heel wat mense vir wie ek graag luister, en ek luister na allemaal, maar ek bedoel nou mense na wie jou opkyk, wat dalk hierin leiding kan gee. Nou die lewende God het kenmerkende name en hy kenmerkende volkomendhede. Nou dit is maar my woord wat ek gekies het, wat ek by Van Genderen gekry het, hy sluit aan by Bart, wat het ook so kies, nie dat Bart my gunsteling theoloog is nie, maar jy weet, ten minste op hierdie punt kan ons sê, was hy so korrek, dat selfs Van Genderen kon sê, hy dink hy het iets beet, waarom? Dit gaan oor die eienskappe van God, en ons is geneig as ons oor eienskappe praat, om te praat van eienskappe en ons bedoel dalk onbewus, dis een onderdeel van God. Terwyl volkomenhede die woord, nou, ons sou dit woord in die theologie ook dubbels genoem met woorde soos, natuurlijk uit die skrif uit die deugde, wat, om te verkondig die deugde wat ons geroep het tot sy wonderbare lig, 1 Petrus 2, of hoedanighede, ek hoor partij praat van attribute, so ek wil nie, onthou net, alles is nie anglicisme, die partij is latinisme, so kom ons sê, in welke is het latinisme? Een predikate, maar jy hoor hoedanighede, en die bedoeling daar is om specifiek dan nou te focus hier op dit wat die NGB in die eerste artikel ook bely, wat ons nie dikwels so raak lees nie, en wat tans nou ook weer redelik in debatte is, is die enkelvoudigheid van God, die simplicitas. Daar die mooi lied wat Placido Domingo en Jos Groban sing, Latua, nou het ek vergeet wat die deel wat daarop volg. Wie het al die lied gehoor wat hulle twee saam sing? Maar hulle sing oor die enkelvoudigheid van God. Dit kom in die NGB voor, en dit gaan daar oor vriende, dit dui op die, het Bavink wys daarop, jy kry, as jy praat oor die eenheid van God, een enkelvoudige wese, hanteer die twee dimensies daarvan. Eenheid is meer numeries, kwantitatief, maar enkelvoudigheid gaan die kwalitatieve dimensie, wat dui op die kwalitatieve volheid van God en sy volkomenhede, wat sê, daar is nie een onderdeel in God nie, God het nie liefde nie, hy is liefde, God het nie heiligheid nie, hy is heilig. En ons kan kyk na gedeeltes soos 1 Johannes, ons weet die bekende in God is liefde, maar net vooraf staan daar God is lig. Nou wat maak jy nou? Is dit een onderdeel lig, een onderdeel liefde? En die kerkvaders het gesê, nee, God is gees, God is lig, God is liefde, dit kan nie as onderdele verstaan word nie, dit beteken dat hy nie vir een deel gees is, een deel lig, een deel liefde nie, as hy gees is, is hy dit geheel. Hy is een en al lig, hy is een en al liefde. Godse liefde is die liefde, liefdevolle God self, sê Van Genderen. Stephen Dubie verduidelik het so, hy sê, dis die noodwendige konsekwensie uit die belydenis dat God self genoegsaam is, en het bied 'n spreekwyse wat poog om sin te maak van alles wat oor God gesê word, en om dit alles gelyktydig
in sy geheel te handhaaf. En u hoor, as dit so verduidelik word, is die bedoeling daarby dat ons volle reg wil laat geskied aan die volkomenheid van God en sy volkomenhede. Selfs ADR Polman wys daarop dat hierdie saak dikwels al die kerk bewaar het van baie leerdwalings. En daar is nou weer debatte daaroor. En dan bely ons dit so dat ons hulle nie van mekaar skei of teenoor mekaar begrens nie, maar ook nie om hulle te vereenselwig nie. Ek gaan daar kyk na Bernardus van Clairvaux, hoe hy dit verwoord het, iets daarvan om ons gevoel daarvan te gee. Hy sê, as jy oor God gesê het dat hy goed is, hy is groot, hy is geseend, hy is wys, of enige ander sodanige kwaliteit, word dit in 'n enkele woord saamgevat, hy is. Inderdaad, vir hom om te wees, is dit om al hierdie kwaliteite te wees. Al voeg jy ook 100 sulke eienskappe by, het jy nie buite die grense van sy wese gegaan nie. Nadat jy dit alles gesê het, het jy niks bygevoeg nie. Nadat jy nie een van hulle gesê het, het jy niks afgetrek nie. Ek dink, ons kry 'n gevoel van die grootheid van God wat die vaders bely het en wat hulle probeer het met die woord enkelvoudigheid. En die doel van die waardering en bepeinsing hiervan en die verlustiging hierin van Gendrin stel dit eenvoudig, want juist deur die onderskeiding van sy volkomenhede leer ons hom hoe langer, hoe meer ken. En ek sien my tyd is nou verby, en ons nog baie skuifie, so ek gaan nou van hier af, nou maar net op 'n kern infokus, om iets daarvan vir ons verder net saam te vat. En vriende, wat gebeur in ons lewens? Ons kan nie dit in sy volheid omvat nie, ons praat in die spreektaal, en ons sê, hy het sy heiland leer ken. Ons allemaal leer ons heiland ken, al wat moet gebeur vir my en jou, om ons heiland te leer ken, jy moet lang genoeg leef. Want jy gaan deur dinge, jy gaan deur uitdagings, en jy leer om facette, en dan bedoel ek nie onderdeel nie, kom ons stel dan so dimensies van God te leer ken, wat altyd daar was, maar in die situasie leer jy om daaruit te put. Jy het altyd gehoor, God is almagtig, en niks is vir hom onmoontlik nie, en nou is jy byvoorbeeld by situasie, om iets van die almag van God te leer ken. En sy name, die verskillende name wat telkens vir ons as mense op iets laat fokus van sy grootheid. Ek gaan net vinnig hier na 'n indeling, hoe dit in die gereformeerde wêreld dikwels gedoen is, die indeling van hierdie volkomendhede van God, die het al gehoor van die mededeelbare en die onmededeelbare eienskappe, en waarvan gee dan nou een skema daarvan, dis maar een systematiese theologie wat stamel daaroor. Dis miskien belangrik om te hoor wat Horton sê, die skrif benader het nie so systematies, maar eerder in die vorm van narratief, instruksie, liturgie en wet, en daarom is die erediens waarskynlik 'n beter plek om week na week na week ingeleid te word, dieper ingeleid te word in wie God is, in die verwondering voor hom te staan oor watter facette daar die week na vore gekom het, om dit in te marineer deur die lering, maar ook deur die sang, in jouself dit in te sing as het nodig is. Dis deel daarvan, want dis nie bloot net 'n kognitiewe oefening nie. Maar waarvan kanteer dan en Berkhof onder die onmededeelbare volkomendhede sake soos God se selfgenoegsaamheid, sy onveranderlikheid, sy oneindigheid, dat hy een is, en dan die mededeelbare volkomendhede, God as gees, volmaak. In intellek, selfbewussyn, morele, ethiese volkomendhede, volkomendhede wat dui op sy soewereiniteit, en ook die wat dan probeer om samenvattend daarvan te praat,
En dan gebruik hy onder meer die woord heerlijkheid. En so terloops, vandag hoor ons in die godsleer dat mense sê, jy sien, dit is wat met die ou godsleer die fout was, hulle het die statiese, abstracte, transcendente beeld van God daar gestel met substantiekategorieë, maar nou is ons in een relationele bewussyn en ons sien waar dit fout gegaan, waar is die vreugde van God? Waar is die skoonheid? En hoe kom ek juist behaving gebruik is om te wys, maar hy het dit hanteer, wat ons miskien kan toegee is, het ons genoegsaam gefokus op iets soos die vreugde van God. Maar behaving so vir jou gesê het, maar daar is dit, by die volkomenhede waar ons wat poog om samenvattend te dui op die heerlijkheid van God, is daar sy heerlijkheid, maar ook die saligheid. En die saligheid veronderstel vreugde. Want ons het nodig, jy weet daar is nou al boeke gewees wat gekom het en baie keer wat vir jong mense gevra, ons kan vandag ook hier vra, is God gelukkig? En hopelijk sal jy sê, hoorie, dis een bietjie mak woordkie wat jy nou gebruik. Vreugde in die oortreffende trap is meer waaroor dit gaan. Salig gaan oor baie meer, maar ja, en as ons sy beeld vertoon, behoorde deel van ons ook te wees, en diegene wat dan sê, maar die vreugde van God het in die ou godsleer nie na vore gekom nie, so ons miskien gedeeltelik kon toegee sê, ja, maar hy was ingebouw daarin, dit is meer een geval soos wat ons sien, as jy nou een Mazda koop, skielik sien jy al die Mazdas op die pad, jy weet, so ons kan net weer gaan uittrek en sê, hy was daar, ons het hom net nie gesien nie, en jy is dalk reg, ons moet meer daarvan maak in ons belydenis van die lewende God. En so praat van skoonheid, die skoonheid van God, het kom na die psalms na vore, die lieflikhede van die Here, as jy die woord sieraad ook lees, dan sê Bavink, hy die gereformeerde wel verkies, eerder die woord heerlijkheid, maar daar is daar mede gereformeerde genote wat sê, hy dink Bavink is nog te veel onder die invloed van Zwingli hierso, en te min onder die invloed van Calvin, maar is een plek daarvoor, daarover kan ons praat. Die punt is, as ons oor hierdie volkomenhede van God dink, soos wat Bernardus van Clairvaux dit aan die orde stel, dan hoef jy nie te voel, as jy nou ietsie nog bybring, o, nou is ons buiten die lyne nie, want die enkelvoudigheid van God sê, jy kan elke keer nog iets bybring, en jy kan nog 100 bybring as jy wil. En as ons geslag achterkom, ons het hierdie saak verwaarloos, dan bring ons het by. Want ons God is groot, en ons moet mekaar daaroor vermaan, your God is too small. En uiteindelik reflekteer dit ook oor hoe ons onsself sien. Jy kan nou dalk probleme hê, om te sê, ek hou nie van die woord self, beeld, en hoe dit gebruik word nie, maar ons kan vir een begin sê, wel, praat vir selfbeeld, want solank ons net oor Gods beeld eerste praat, want wat ons nie vir mekaar sê nie, jy wil selfbeeld deur therapie, in hierdie therapeutiese kultuur reg dokter, terwyl, as ons sê, Gods beeld is die primêre plek waar die selfbeeld regkom, dan moet ons aanbidding bybring, ware aanbidding, en moet ons hervorming nie net hê van ons leer nie, ons moet selfs gaan vra oor die hervorming van die liturgie. Is die liturgie daarop afgestem, om jong mense te laat straal oor die lewende God, en uit te gaan in die wêreld en te lag vir die karige godsbeelde en afgodsbeelde wat aan die orde van die dag is. Dit is deel van ons werk, heerlijke werk, maar gegewe wie jou God is, denk ek nie, ons het 'n keuse nie. In ons dag, vriende, en ongelukkig kan ek nou nie by alles uitkom nie, is dit maar telkens, jy kom maar achter, daar is baie wat daar oor gepraat word, maar in wese kom dit daarop neer, as jy praat van Godse onmededeelbare volkomenhede en sy mededeelbare volkomenhede, sê Bavink, dit daag enerzijds
een deïstische God speelt uit, anderzijds een pantheïstische God speelt. En je hoort het telkens in die mensen wat wil zeggen, jullie stel God daar ver af. En die ander wat sê, jong, dis die probleem, jy maak of God jou speelmaat is. Maar die ware God speelt, speel het niet teenoor mekaar af nie. Dis een integrering van sy transcendente volkomenhede en sy immanente volkomenhede. En die probleem kom as jy dit uit mekaar uithaal. En die ding kom op soveel vlakke na vore. Hierdie ding wat ons nou sien in baie kerke, die mense sê nou die kansels moet weg enzovoorts. Dis een hele debat omdat hulle voel, nee, maar ons wil focus op die immanentie van Godse volkomenhede. En dan sê die ander, nee, maar dis is die probleem, jy wil nou die ding so voorstel asof of God jou speelmaat is. Maar jy kan ook vir die ander sê, maar jy maak of God nie nabij gekom het in Christus nie. Die uitdaging is om die dinge in die ware God speel by mekaar te hou in Christus in sy gees. En ongelukkig kan ek nou nie by ons derde punt voluit uitkom nie, miskien maar net daarmee dan afsluit. Ons belydenis oor God as vriende behoort ook soos by Moses op ons gesigte en in ons lewens te wys. Want ons word inderdaad dit wat ons aanbid. Ons sê dit baie keer in die kerk, ons word verander na sy beeld. Maar as jy gaan lees een gedeelte soos Psalm 135, dan moet ons, hoor ons ook, die wat hulle maak, afgode sal soos hulle word. Die wereld wat afgode erken sal soos hulle word. Dis nie sommer net in die lucht geval dat ons skielik al hierdie debatte sien oor transgender en al hierdie dinge nie. Dit vloei voort uit die pantheïstiese godsbeskouwing, waar jy nou een gooikie is wat self kies. Maar die positieve is ook, as dit dan so is, dat dit op Moses' gezicht kan wys, as ons die levende God aanbid, dan is dit enerzijds een geweldige uitdaging vir ons, want dit vraag ook vir ons, jy kan nie net praat oor die levende God nie, ek wil het sien, wys my dit in jou leven, wys my dit in jou gesin, wys my dit in jou volk, wys dit in jou samenleving, jou opvattings van die samenleving. Dit wys. En ons wil baie dinge in die wereld verander, maar ons moet telkens maar daarna toe terugkom, soos Richard Neuhaus dit gesê het, die wortel van politiek is 'n kultuur. Jy verander nie met die politiek nie, jy moet eers die kultuur verander. Maar jy verander ook nie die kultuur nie. Die kultuur word ten diepste verander deur wat daar die kultuur aanbid. Uit die aanbidding vorm 'n kultuur. Uit die kultuur volg 'n politieke bestel ook. En daarom is die kernpunt waar ons gesê, maar wat kan ons dan doen? Dit begin in elkeen van u en my, se binnenkamer. Het ons 'n binnenkamer? Is dit vir ons 'n voorreg om met hierdie wonderbare God in gemeenskap te tree deur sy seun en deur sy gees? Is dit vir ons 'n voorreg? Eredienste? Is dit so? Dat dit daar gebeur? Word ons verander? Nou die dag sê iemand vir my wat sceptisch is oor die kerk en wat baie op therapie ingestel is, maar ook een beetje moedloos is en via vriende beleef, mense verander nie. Mense verander nie, en ons weet in onszelf ook, dat sukkel maar. My prof het gesê, ja, jou basiese persoonlikheid het die Here vir jou gegee, maar onthou, jou geaardheid kan geheilig word. So ons kan enerzijds daarom toegee, jy hoef nou nie totaal ander mens te word nie, maar allemaal van ons se skerp kante enzovoorts kan gevorm word en omvorm word tot eer van hom. Maar die punt is, ons kan verander. Een, ek kan oor tyd heen, al hoe meer die beeld van die lewende God vertoon. Dit is 'n geweldige uitdaging, maar dit is ook vir ons 'n geweldige voorreg. En dis ons beurt, ons leef nou, om iets daarvan in gemeenskappe en in gemeentes
te realiseer in sy naam. Ek dink ek moet maar daar, miskien daar net daar, ek het dit daar op die ding gesit, ek stem nie so met al sy ander goed saam nie, hy is ook al as 'n jong man gesterwe, Gerrit Brand, maar hy het 'n waar woord gespreek, hy het gesê, onthou, ons word bekeer deur dit wat ons bekoor. Is het moontlik om bekoor te raak deur die lewende God? As jy weet wie sy naam is, wat sy name beteken, wat sy volkomenhede beteken, en dan sê ons, het kan nie anders nie. En dit is my gebed vir een my, dat daar die bekoring in ons leven sal deurwerk. Baie dankie.